Esegiël 37, terwyl Esegiël nog in ballingskap is en in hierdie gevangenskap is, lees ons, en ek lees vers 1 en 2. Die hand van die Here was op my, en hy het my uitgebring deur die Gees, en my neergesit in die laagste, en dit was vol bene. En hy het by my laat verbygaan na alle kante toe, en kyk, daar het 'n groot menigte in die laagte gelê, hulle was almal dor. Sover as wat Esegiël kon sien, was dit net droë dor bene. Hierdie bene verteenwoordig al reeds dood. Maar in hierdie geval is hierdie bene nie net dood nie, hulle is uitgedroog, hulle is verdor. Daar is absoluut geen kans meer nie. En Esegiël het van alle kante af gekyk. Hy het reg rondom gegaan, maar daar was geen hoop, daar was geen verwagting, geen vooruitsig vir hierdie dooie bene nie. Net 'n vallei van uitgedroogde wanhoop, verpletterde drome, mismoedigheid. En dan vra die Here vir Esegiël of hierdie bene weer kan lewend word. En net so vra die Here dalk vandag vir jou, waar jy in gevangenskap sit, of jy in hierdie vallei van wanhoop, hierdie vallei van droë bene en verpletterde drome en mismoedigheid, waar al jou hoop, jou ideale, jou toekomsplanne, jou liefde, jou verhoudinge, jou finansies, alles lê soos uitgedroogde bene dalk om jou. Kan hierdie lewe bene weer lewend word? En ons weet ons moet glo. Ons moet geloof hê en ons staan vas op ons geloof. Maar die wanhoop en die pyn van die verlede maak dat dit is net so moeilik om te vertrou. Ek het die geloof om te weet dat God kan dit doen. Maar vertrou ek hom dat hy dit vir my sal doen? Sal die Here werklik vir my deurkom? En so antwoord Esegiël: Here, Here, U weet. Here, ek het so lank gehoop. Here, ek het so lank vasgeklou en gewag. Here, maar ek weet nie meer nie. Here, ek is moeg. Ek is moeg beklei. Ek is net moeg. Here, U weet, ek weet nie. En dan lees ek in Esegiël 37 vanaf vers 4 tot 10. Daarop sê die Here vir my: profeteer oor hierdie bene en sê vir hulle dor bene, hoor die woord van die Here. So spreek die Here, Here oor hierdie bene. Kyk, ek bring gees in julle in, sodat julle lewend kan word. En ek sal seënings op julle lê en vlees oor julle laat opkom en 'n vel oor julle trek.